Goeiemorgen allemaal. Het is volgende hier bij die vaarrivier. Ik heb hier een keer op een gam tree gevang. Dat was op die onderste hoek. Op die boonste hoek was een blauw trein. En op die bol het ek geel perre bij. En Spiderman gesit. Dit is daarom die eerste een vir die dag so ver. Dan is hy. Kom ek wees hulle gou, moet ek daai een keer gevang. Voer weer op sit. Die onderste hoekie het ek 'n country pit gesit. So, wat ek oefen om te doen, ek knip gewoon ook net die puntjies af. Dan druk ek hulle terug in die bol. Van boonste hoek. En was dit 'n blou trein pit. Ons moet wel afknip, oppak. Dan druk hom ook sommer terug in die bol. En dan geel perre by. Sit net so bietjie op. Dan net so loop. En die Spiderman, sommer op die ander kant. Hom spuit ek net so, dat hy ook so loop. Ons gaan gauw gauw in, dan kyk ons, miskien vang ons gauw weer in. Zee, en ek het hom nie ver gegooi nie, dat ons hom gauw in kan. Ek is aan met my tweede een, dit is op die selfde stok met die gumtree en blauwtree nog. Intussen, ek het al eniekie verloor, maar dit was op die ander stok. Hy het net afgekom, so ek denk hy het nie mooi gehaak nie. Ek gaan gauw gauw weer lang, en daar gaan my ander stok ook. Dus ek gaan gauw weer lang. Dit sien, dit is een mooi spielkarpie. Hulle is nogal skaars hier op hierdie plek. Hulle speel gewoon ek harder as die ander. Soos julle kan sien, die speelkarpie, ek sien hy het op die blauw trein pit gebyt, so daar het hy die sterker geer gesoek. Ek sien hier die ander stok van my hardloop nog, so ga gauw hier eniekie terug sit en dan vang ons die nek. Hier is die ander een wat linnig verhaakloop het terwyl ek bezig was om die ander vis te speel. Maar hy voel nie vreselik groot. Maar ek gaan gauw skep en ek gaan eetwaar. Hulle speel gewoonlik harder die kant. Want omdat die water diep is, is die gat net hier voor ons. So, hulle swem tot hier en dan begin hulle weer klei. Ja, nie baie groot om te dien. Thank you.
derde een sover vir die dag. Soos ek gesê het, hy is nie baie groot nie, maar dis visvang, ons kan nie kies wat ons vang nie. Ok, gaan julle gou wys wat ek gebruik om die kleintjie te vang. Op die onderste hoek het ek twee gumtree pytjies gesit. Nou val die ene. Ons vat sommer nog eenetjie. Twee gumtree pytjies onder gesit. En daai net op die garlic oesertjies gevat. So ek denk hulle soek meer sterker geur. Soos die garlic oesertjies van superkast. Nou, so op sit. Twee garlic oesertjies. En dan oor die bol, het ek bietjie sniper gesit. Ek het net so twee spuite gegee, dat hy lekker afloop. Ek hou baie van die vloere sien waar daar is. En dan 'n bietjie toffie daddy. Maar hom het ek lekker gesit, hy spuitjie afloop. Laat ons nog gou inkry. Kyk, ons kan ons 'n bietjie groter vang. En hierdie keer gooi ek bietjie dieper. Ek probeer hom so waar die stroom net begin. Ek gooi hom net daar so. Baie groot nie, soos julle kan sien. Hier het so 'n koue wind opgekom. Vanaf die wind begin baie, terwyl die vis byt hulle nie meer so mooi nie. Hulle byt nou so, lyk dit nou elke uur. En die jag op my ander stok weer, so laat ons gou net terug sit, dan vang ons oor hier. Dit nou raai twee visse wat ek nie gewys. Ek doen nog presies nog dieselfde. Twee garlic oesters. Twee gumtree soft floats met sniper op die bom. So met Toffee Daddy en op my linkerkant se stok sit ek nog steeds 'n bietjie geel perre by met Spiderman en 'n Gumtree en 'n Blue Train Milliput. Wat ons hulle terugkry, dat ons kyk en ons nog. Die stok het nie eens 5 minute gelin nie, toe vang ek nou die ene. So jy kan sien, dit is op die boonste hoekie. So dit is die garlic oesertjies. Nou, al gaan die hoekie, dan wys ek weer. Sy, nog eenetjie.